Dis elke jaar dieselfde. Ons neem onsself in Januarie voor om nie weer toe te laat dat die lewe, ons verantwoordelikhede, druk en werkslading met ons weghardloop nie. En dan word dit Augustus en is ons reeds besig om ons tempo ernstig te lig, sodat ons die laaste paar rondes van die jaar kan klaarmaak. Kom November is ons bene paplam. Ons arms wil nie meer help om ritme te hou nie. Ons kry nie asem nie en ewe skielik stamp almal in die wedloop aan jou of jy aan hulle. Voel dit vir jou of die lewe jou pootjie? Ons vuiste is geklem, ons kele trek toe, ons sal vlak asem en die eindstreep na Desember toe lyk oneindig ver. As jy op hierdie oomblik hiermee kan identifiseer, wil ek jou aanmoedig om 'n oomblik te stop. Tydelik van die malgejaag wedloop te onttrek, van die baan af te klim en vir 'n wyle eenkant op die veld te gaan sit. Stop waarmee jy besig is. Maak jou rekenaar toe. Stap eenkant en gaan word net eers stil. As jy dit kan regkry om jouself eenkant te roep, maak vir 'n oomblik jou oë toe. Haal vir 'n paar maal diep asem. Wanneer jy inasem, trek lig, vrede, rus en kalmte in jou longe. En wanneer jy uitasem, gee dan alles wat jou maag so bekrop het vir hom. Asem in en uit. O Heilige Here, ek weet U sien my. U sien my ou klein wêreldjie se rondgeskarrel, die frons op my voorkop en U weet alles. Daarom vra ek maar net nou, vou U lig op hierdie oomblik om my. Vloei die rus van U rivier van lewe deur my en vul my met U sagtheid, die sagtheid van U liefde, genade en geduld. Help my dan om te besef, niks wat ek moet doen of is of wees is regtig so belangrik dat dit my vrede en geluk moet steel nie. U is dan in beheer. U is dan soveel groter as al die moeds van hierdie wêreld. U ewigheid is dan so eindeloos heerlik. Here, dankie dat U is. Ook nou. Amen.